So das war jetzt nicht der passive Moment. Aisha? Sê jy net gesê 60 en 60? Jy moet juffrou afkyk, want al sê ons van ure, na minute 2, dan sekondes, is ons 2 en 1 terug. Want hoe het jy by 3600 uitgekom? Jy het gesê maal 60, maal met 60. Nee, as jy so lang ding, maar jy die 6 vergeet. Jy die 2 6 vergeet. Ok, wat is die gemiddelde spoed? Soos kyk, gemiddelde spoed is afstand oor tyd. So dit is 150.000 oor 2 maal met 3600, want 60 maal 60 is 3600, 7200. En as jy dit gaan uitwerk, Dian, ja. Kan dit nie net in die einde gaan herlei nie? Of moet jy in die begin vind ons? Ons is nog nie daar wat ons dit kan herlei nie. Dit kom morgen. Of dalk vandag. Jy kan jou antwoord as jy dit in kilometer gewaar het. Dus nou in een uur. Dan krijg 75 kilometer die uur. Dan kan jy dit nie laat dan herlei nie. En hoe gaan jy dit dan herlei? Jy kan. Ek gaan jy nou wees. Jy kan. Maar ons is nog nie daar nie. Dus ek kom ek nog nie so doen nie. Ja, Dian, is check die reeds van jylle om, tik jylle in jylle sakringe nodig. Vroeger moet ons die methode gebruik. Vir nou. Want ek kom nou, soos graad 7 wiskunde iets, tot ons so, al, soos ons het so 3 gehad, dit is afstand, spoed op die tyd. Dit is precies dit. Daar is jou 3 ook. Dan hoef jy nie, kom ons sê, jy het nie daai, jy het sê nie maar, dit gaan nou anders uitwerk. Nee. Jy het sê maar afstand uitwerk. Jy kan dit nog steeds die afstand uitwerk. As jy die spoed het en die tyd het, dan kan jy die afstand uitwerk. Dit is nie op jou datavel nie, dit is op jou datavel. Ja, Dian? Nee. Gebruik jy die breeknoppie op jou sakrekenaar. So kom jylle allemaal dit op jou sakrekenaar moet invul. Ja, ek weet, dit is 7200. O, ja, sorry, ek het in jou kom op, ek het die plek. Ja, Dian, wat krij jy? Nee, wacht, moet nie, ek wil sien wat in jy intik op jy vak teken. Meter per sekonde. Dit is een spoed. Een spoed is een skalaar. So jy hoef nie een richting by te sit nie. Ok. Dan het ons iets genoem oomblikkelike spoed. In Engels word het genoem instantaneous speed. Instantaneous speed. Oomblikkelike spoed. Nou dit is een motorse speedometer. Een spoedmeterkie. Gee die spoed op een gegewe oomblik. So letterlik as jy petrol trap is en jy gaan ek nou bykie vinniger, nou gaan ek bykie stariger, wat ek al. Dis nie wat rij jy vir die oomblik. En oomblikkelike spoed is die gemiddelde spoed oor een baie kort tydsinterval.
Okay? So ons het ek dink nie in Parys is daar nie verkeers ligte wat 'n kamera by het nie, né? Nee? Okay? Maar daar is waar is daar ene? Ek kan nou nie. Maar daar is baie waar jy sal sien by die verkeerslig is daar so 'n streepie op die pad, so dun streepietjie op die pad. En jy moet mooi kyk, so 1 meter voor dit is daar ook so dun streepietjie op die pad. Sasol sal hê verseker, Potch sal hê verseker. So daar so dun streepietjie en daar so dun streepietjie en dan net so tydjie terug is daar hierdie boks met die kamera. OK. Nou wat dit doen is as jy daar so ry. OK. Weet jy, Jory? As jy beste kar wat ek ooit gesien het. Dankie. OK. Jy ry daar so en jou voorwiel raak aan daai lyn. Dan begin hy te time. So daai is tyd 0. Wat sê, het jy dan nie gesê in ouwes? Nee, nie was. OK, so dan begin hy die timer. Hy weet daar afstand is 1 meter, die rekenaarkie. En dan kyk hy nou die tyd wat daar is. Dan stop hy sy timer. En kom ons sê, dit vat jou 0,5 sekondes om daai 1 meter te ry. OK, dan doen hy vinnige sommetjie en dan bepaal hy nou of jy te vinnig ry of nie. OK. So die kom ons kyk hoe die spoed gaan wees. So dis in 'n kort tydsinterval, nie? Dis baie klein. So dis jou oombliklike spoed in daai 1 meter. So 1 meter oor 0,5 sekondes gee vir jou wat? 2. 2 meter per sekonde en dit gaan vir jou gee 72 km per uur. Hulle gaan nou uitvind hoe mense dit doen. Gaan jy kaartjie kry? Ongeveer as jy die dorp ry. Jy kan tot 12 km oor die spoedgrens gaan. Sien 10. Nie 12 ja. Dan nou in die Weskaap is dit 12. Ek verstaan terug na daai winsstasie van Franskoeskraal Weskaap. Daar is so 70,8. Dis 20. Ag ja, 20, sorry bro. Dan gaan ek mos wat 20 deel daai deel deur 1000 reaksie maar 0,002 km per sekonde. Dan maak om met 60 en maak weer met 60 kry jy 3. Ja. Lucky you. Maar pas op vir daai dag wat jy oor die spoedgrens is. Okay. Goed, so jou huiswerk dames en here. Gaan wees op bladsy 19. Moet jy vir doen asseblief vraag 1, 2, 3 en 4. 1, 2, 3 en 4 is jou huiswerk. 19. Bladsy 19. Is dit nou alles met die spoed? Ja.